Ek dink definitief Boer Soek 'n Vrou is 'n goeie platform vir boere om mense met dieselfde leefstyl te leer ken en te ontmoet. Ek dink dit kan definitief, as jy jouself oopmaak vir die proses, kan jy beslis die persoon ontmoet en ja, dis hoekom ek ingeskryf het. My naam is Leandi, ek boer buite Ventersdorp. Ek werk by die beesafdeling van 'n gemengde boerdery. Ek is 'n baie gedrewe persoon, hardwerkend en verskriklik lief vir die natuur. Dis definitief nie algemeen vir vrouens om te boer nie. Dit was nog altyd my passie. My pa het geboer. Hy was meer in die gewasse, hy het tabak en boontjies en so geboer. Ek dink by verre die grootste invloed was my ma. Ek dink nie ek het al enigszins 'n sterker vrou as sy ontmoet nie. Dit is nogal 'n challenge om twee dogters groot te maak op jou eie, maar ek het 'n verskriklike passie vir diere en om diere te help. Die mense, as daar 'n klein kalfie is, ek kan nie help dit, dis net cute. Jy kan daai koetjie koe gaan net nie weg hê. En ek is nie skaam daaroor nie. Wat my opgewonde maak van die plaas en van plaaslewe is elke dag is iets nuuts. Daar's nie 'n roetine nie. Jy weet nooit wat die dag vir jou gaan inhou nie. Partykeer kom jy moeg by die huis, maar jy kan sê, "I did it," en ek het 'n moeilike dag oorleef of ek het 'n plan gemaak. En partykeer is dit 'n nuwe kalfie, partykeer is dit 'n bul wat jy verkoop vir 'n goeie prys. Die plaaslewe is amazing. Dis stil, dis rustig, maar dit kan ook stormagtig wees. Wat ek spesifiek nie in 'n persoon soek nie, is wat mens sal makliker lei om daai persoon te kry. Ek dink dit sal definitief iemand moet wees wat geduldig is en wat 'n sterk persoonlikheid het, omdat ek 'n redelike sterk persoonlikheid het, maar wat nie oordonderend is nie, wat op 'n sagte manier my vertroue kan wen en my sal laat vertrou. Ek dink langafstand kan werk. Dis definitief nie ideaal nie, maar ek kan nie net my werk los en agter iemand aantrek as daar nie vir my 'n toekoms is nie. Dit gaan afhang van wie die persoon is en waar die persoon is. Ek gaan nie op 'n boer. My beste eienskappe, sal ek sê, is ek het altyd 'n positiewe gesindheid. Ek glo daar's altyd iets om voor dankbaar te wees en ek hou daarvan om dinge vir mense te doen. Ek hou daarvan om 'n positiewe invloed in mense se lewens te hê. Om my spesiaal te laat voel gaan nie vir my oor 'n groot grand gesture nie. Dit gaan oor klein goedjies om mense dag makliker te maak of net om te vra, "Hoe was jou dag?" Of, "Ek kan sien jy is baie moeg. Kan ek vir jou 'n koppie koffie maak?" Of, "Ek het klaar vir jou 'n bad getap." Nie kans is goed as jy my vra, gaan ek sê, "Moenie worry nie, ek sal dit self doen." So ek is 'n sterk persoon, maar dit is moeilik om altyd sterk te wees. So ek dink mense onderskat mens of onderskat my en dink sy is altyd sterk. Ek dink nie, ja, ek is nie altyd so sterk soos wat ek lyk nie. Ek dink in 'n verhouding kan ek baie ondersteuning bied. Ek is baie standvastig. Ek is nie iemand wat wisselvallig is nie. Ek maak nie vinnig, veral nie irrasionele besluite nie. Ek deurdink dinge verskriklik. So ek bied stabiliteit en ek het baie baie liefde om te gee. Ek dink liefde is 'n baie mooi eienskap en ek dink om ware liefde te gee, dink ek is baie spesiaal. My motto is "Rest when you're dead." So ek is altyd bedrywig, maar dit raak eensaam oor naweke of, jy weet, ek sien uit daarna om iemand te hê as ek in die aand huis toe gaan of iemand om saam mee te droom oor 'n vakansie of oor 10 jaar van nou af of, ja, oor 'n toekoms saam. Dit was my baie moeilik om te aanvaar dat my huwelik nie uitgewerk het nie, omdat ek so hard op myself is en graag 'n sukses van alles wil maak. Ek dink die belangrikste ding wat ek by my ma geleer het, is jy moet altyd trots wees op wie jy is. Jy moet, maak nie saak wat jy sê, wat jy doen, hoe jy optree, jy moet kan trots wees op dit wat jy gedoen het of gesê het of wie jy is. Die blymoedige mens se hele lewe is 'n fees. Jy moet net aanhou hoop.